Ek wil hallo sê aan al die 4 en 5-jarige klein maatjies van ons. Weet julle dalk nog wat my naam is? Wie kan vir my sê wat is my naam? Wie kan onthou? Ja, dis reg, ek is Tannie Marie. En ek verlang baie na julle. Oh, en ek verlang so om kerk toe te gaan weer. Mis julle dit nie ook vreeslik nie? Om so lekker saam te sing by Tannie Stefanie daar in die saal en dan lekker te gaan goedjies maak wat ons vir mamma en pappa kan wys. Ja, dis sleg as 'n mens so sit by die huis en jy kan nie kerk toe gaan nie, nê? Maar ek hoor julle is baie soet gewees tot dusver en ek hoor julle help vir mamma en pappa sommer baie. Ja, ek het gehoor daar's van julle wat in die tuin help. En daar's party wat help om af te stof in die huis vir mamma. En as hulle koekies gebak het, het julle vir mamma gehelp. Oh, julle is baie fliks. Maar ek wil net graag vir julle sê, julle moet baie, baie soet bly, hoor. En julle moet seker maak dat julle saans Bybel lees saam met mamma en pappa en dat julle bid vir liewe Jesus en vir hom vra om ons almal te beskerm en vir al die mensies wat nie kos het nie en die kindertjies wat baie swaar kry nou, hoor. Ek weet julle sal. Julle is baie spesiaal vir my en ek hoop julle gaan lekker bly en moenie bekommerd wees nie. Ons sien mekaar een van die dae weer by die kerk, hoor. En dan gaan ons dit sommer baie geniet. Mooi bly. Jee, dis Vrydag vandag, Elizabeth. Mamma het vandag weer my juffrou moet op vanoggend. Nee. Okay, jy het jou slimkop taakie om te doen, jou leestekens en jou begripstoets. As jy daarmee klaar is, dan gaan jy jou toetsies vir jou vra. Dit is nog 'n klein taakie oor, dan is dit naweek. Yay! Yay! My gattie, dit is Vrydag. Ek het gou my juffrou moet op, want ons gaan gou ons skoolwerk klaarmaak. Ons gaan toetsies skryf en dan is dit naweek. Net iets. En werkies. Oh. Het jy 'n positiewe houding? Jy gaan begin vir mamma met jou vaste skriflettertjies en dan gaan ek gou jou maal en deel sommer vir jou kom vra. Okay. Begin gou met daai vir mamma. My man, waarmee is jy besig? Ek vee. Alweer? Alweer vee, ja. Jy weet mos hoe stof hierdie huis moet op die in met my vuil voete. En dan moet ek kort my skoonmakerhoed opsit en die huis moet jy uitvee. Ek is al amper klaar nou. So. Is dit jou vuil voete? Nee. Wat moet ek skoon vee? Ek het sokkies aan. Okay. Asai. Die wat ek so 'n bietjie minder rondry in hierdie lockdown, het ons tyd om brood te bak en ons het tyd dat dit kan rys. So nou het ek my bakkershoed op en ek gaan gou-gou knie sodat ons 'n lekker vars broodjie het vanaand en daarna lekker deeg maak vir pizzas, sodat ons ons eie pizza deeg kan maak. En nou my man, ek het nou die wasgoed gedoen en nou moet dit opgehang word. Dit het gaan droog raak vandag, hè. Maar nou skiet die son nou uitkom. So jy het nou jou wasgoedhoed op. Baie wasgoed, te groot wasgoedhoed op. Kyk daar. So. Drafklere. O, so julle draf ook in hierdie tyd? Draf, ja, elke nag. Hallo maatjies. Ek dink julle moet seker ook soos ons baie hoedens dra in hierdie tydperk wat ons almal hier by die huis is en maar vir mamma en pappa help in die huis en dit wat gedoen moet word en die skoolwerk wat so baie is. Ons hoop julle geniet dit baie. Ons geniet dit om ander hoedens op te sit. Dis bietjie lekker om iets anders te doen net as die gewone. En sterkte vir julle. Hoop julle kom bietjie by oefening en al daai dinge ook uit. En ons sien uit om vir julle weer te sien. Hallo al die Glowmaats, ons mis julle verskriklik. Ons mis die Sondag op die groen mat en die lekker dans en die rondbeweeg. Ons mis al julle gesiggies en julle glimlaggies en al julle drukkies. Ons hoop ons gaan julle binnekort weer kan sien, maar intussentyd bly veilig, luister vir mamma en pappa en doen julle skoolwerkies mooi. Geniet dit en moenie vergeet om te speel nie. Goed gaan hoor, tata! Bye. Bye. Kyk, ek staan by die deur en ek klop, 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 klop. Kyk, ek staan by die deur.